Goeiedag en baie welkom saam met ons by ons oordenking tyd saam. Nou ons is besig om hier in Johannes 15 te kyk na Jesus' woorde oor die ongelowiges, oor vervolging en maar net hoe hard en moeilik die lewe partykeer kan wees. Ons is hier in vers 20. Hy sê: "Julle onthou mos nog wat ek vir julle gesê het. Die baas is belangriker as die werker. Daarom is het toch logisch dat as hulle hulle best probeer om dit vir my so sleg moontlik te maak, hulle mos dieselfde met julle sal probeer doen. As hulle nie luister na wat ek vir hulle sê nie, sal hulle mos ook nie na julle luister nie." Jesus kom hier met woorde van hulle het hulle best probeer om het vir my moeilik te maak. En nou doen hulle dieselfde aan jou en jy skrik en jy weet nie wat aangaan nie. Wat vir my bemoedigend in hierdie woorde is, is iets van, moet het nie so persoonlik maak hê. Baie keer is daar vervolging in my eie lewe, van die media en mense en kritiek en stories, en dan vat ek het so persoonlik, en ek vat het huis toe, en ek gaan na my vrou toe, en ek vat het na my kinders toe, en ons enslins hou 'n petty party van, hoe dit so verskriklik. Hierdie skrif help my om te besef, dit gaan eintlik oor Jesus. Hulle vervolg my oor waarvoor ek staan, waarin ek glo, wat ek verkondig. Hulle vervolg my oor iets van Jesus binne in my. En daarom sê hulle die goed, daarom wil hulle dit afbreek, daarom wil hulle dit lelik maak. Moet dit nie so persoonlik maak hê. Hulle probeer eintlik Jesus binne in jou aanval. En baie keer gaan jy deur kinderstories en word jy aangeval deur mense en gaan jy deur 'n moeilike tyd en wat ook al en dan maak jy dit so persoonlik en dit maak so seer en dit maak jou kinders seer. Wat van distansie? En net sê, weet jy eintlik probeer hulle Jesus binne in my seer maak. En dit is nie so persoonlik na my toe nie, dis oor in wie ek glo. Dis vir wie ek staan, dis wat ek verkondig. En wanneer jy dit doen, dan kom jy agter, jy kry krag. Jy kry Jesus se krag om te sê, net soos hy dit gedra het, kan jy dit dra. Kom ons bid saam, dat ons die goed nie so persoonlik sal maak hê. Hemelse Vader, in Engels is dit 'n mens is touchy. En Here, ons bid, dat ons nie so touchy sal wees nie. Jesus, U het ons gewaarsku. Mense gaan van julle skinder, mense gaan julle beledig, mense gaan julle vervolg, en al waarom hulle dit doen is, want hulle het dit eerste aan my gedoen. En hulle wil het nog steeds aan Jesus doen. Here, help ons om het beter te dra, nie so lig geraak te wees nie, maar dat ons het sal afskud en sê, eintlik, sien hulle net meer van Jesus in my, dis hoekom hulle so optree. Help ons daarmee, Here, is my gebed vandag, in Jesus naam. Amen. Goed gaan en onthou ons eredienste, TV, streaming, internet, al die plekke, volg het waar jy kan. Goed gaan, sien jou weer.